Goeiemôre, good morning. Ja, goeiemôre, good morning. Dis altyd lekker om die dag te kan begin met goeie geselskap soos hierdie. How's it? Die bank is vol. Dis so lekker. Ag, ons almal is hier en ek weet sommer, hierdie geselskap gaan nie net vir jou lekker wees nie, soos dit nou is, dit gaan net nog lekkerder raak, soos wat die program ook aangaan. Want vandag gaan ons weer bietjie veearts toe en Willie Jooste van Drive kom kuier by ons. Arnold gesels met die renjaer. O, oh, ek hou van vroom vroom. En Regard Roots kom 'n bietjie met ons gesels of met Arnold gesels oor die en dan gesels ons ook hier Bekrone Cabaret Hoort. En Ariana Venus bring vir ons bietjie lekker nuwe musiek. Ja, so kom ons skop af met ons oggendpraatjies. We want to talk about a big thing that's happened in music today. So Rihanna has just made history, becoming the first woman ever to reach over 200 million RIAA single certifications. The Recording Industry Association of America defines one certified unit as either one permanent digital download or 150 on demand streams. According to the Recording Industry Association of America, she currently has about 200.5 million units, putting her not just at the top among women, but also the third overall of all time. And here's what makes it even more astonishing: she hasn't released a full album since 2016. That's a decade since we've had new music from Rihanna. Somehow, her music just doesn't fade. Songs like Umbrella, We Found Love are still everywhere. Playlists, parties, TikTok, you name it. And she and her daughter Rocky are on the cover of a very, very, very prestigious magazine in America this month as well. So it's a big month for Rihanna. Do we still think of her as a musician of is sy maar nou net die make-up tannie? Want dis hoe ek aan haar dink, want sy het mos die Fenty Beauty en dit is waarop sy nou konsentreer, is haar besighede wat haar, ek dink, onlangs 'n miljardair gemaak het. So daai skoonheidsreeks en die grimering en so, dit is maar nou waar sy fokus. Ek is net stom geslaan. Kyk, ek is self 'n kunstenaar en om hierdie tipe van getalle te hoor en syfers te verstaan, dit is net, you can't fathom it, maar geluk aan haar. I think she built herself a good brand. Rihanna, die brand is gevestig en almal wil aanklank vind by daardie brand wat natuurlik ook die persoon en alles is. So hats off to you, Rihanna. Brella, Brella. Ja, om by jou vraag uit te kom, dink ek net vir my, ek hoor waar jy ook vandaan kom, want ek meen sy het haarself as te ware as 'n fenomenale besigheidsvrou gevestig, maar ek dink daar is nog hopeloos te veel van haar musiek, jy weet, op sommige van my playlists wanneer ek gaan oefen en so aan, luister ek ook na haar musiek. So ek dink ek sal altyd eers daaraan dink wanneer ek haar naam hoor. Aan die musiek eers. Ja, maar dit is die ding, nê, nee, en dit is basies wat julle twee gesê het wat by mekaar kom, wat my volgende punt of vraag is eintlik, is sy het 'n manier gekry om relevant te bly in beide die vermaaklikheidsbedryf en met die musiek en dan natuurlik ook nou as besigheidsvrou, en ek dink dit is hoekom she will always be top of mind when you think of music and now when you think of makeup and skincare and hair care and all of the other things that she's pursuing, Rihanna and Fenty, that's the one. Het dit ook maar nie alles net begin by 'n liedjie nie, né? Ja. Hulle sê song is king en as jy daai een liedjie kan raakslaan en die volgende een kan raakslaan en daarna, ek sal natuurlik baie daarvan hou as internasionale sterre soos daai 'n bietjie ook net hulle kennis kan kom deel met ouens soos ons hier in Suid-Afrika en ook as hulle 'n bietjie kan sien hoe ons mark verskil teenoor hulle se, hè, want ons is baie meer divers, is baie kleiner nommer 1 en net soveel meer divers, en ek dink as 'n ou appels met appels gaan vergelyk, dan het ons ook 'n paar kunstenaars in ons land wat by uitstek gelyk kan staan daar met die omstandighede en die getalle wat ons het. So, Ariana Venus, wanneer gesels ons met jou? Ja, ek dink ek het baie respek vir enige iemand in hierdie spesifieke bedryf wat die vermoë het om hulle self konstant te vernuwe. Jy weet. En net so half 'n sogenaamde comeback te maak elke keer. Ja, en ek dink sy het nou drie kinders. Ek dink sy het 3 onder 4 en hulle is so cute en ek dink sy het 'n baie groot fokus op haar gesin ook, dat sy wil daar wees om haar kinders skool toe te vat. Want blykbaar, ek het in 'n onderhoud gelees, hulle het nie kinderoppassers nie en sy en ASAP Rocky met hulle familie, they do it Doen het like self. old school, that is how they roll. Maar dis vir my baie oulik. To be a billionaire and still look after your own kids without lots and lots of nannies in the background. I think Ek that's sou fantastic. kon doen met 'n biljoen. Wel, ek bedoel, as jy 'n besigheidsvrou soos Rihanna is, bou jy nie net aan 'n loopbaan nie, jy bou 'n wêreldwye besigheid. En as jy op soek is na jou volgende groot belegging, is hierdie dalk net die ding. Dis vir my baie baie interessant. Die klein nedersetting Middelpos in die Noord-Kaap word op 'n veiling verkoop en bied aan kopers die kans om 'n volledige Karoo dorpie te besit. Middelpos is tussen Sutherland en Calvinia, naby die Tankwa Karoo Nasionale Park. Oeg, dit klink soos my wêreld daai. Dis daar geleë en is bekend vir sy rustige atmosfeer en ou wêreldse karakter. Die eiendom is enorm, meer as 100 000 hektaar, en sluit onder meer 'n hotel, 'n winkel, 'n ou poskantoor en selfs bewerkbare grond in. Die dorpie het 'n lang geskiedenis wat terugdateer na 1860 en is later deur die Scher familie, wat bande met die bekende akteur Anthony Scher gehad het, ontwikkel. Nou as jy belangstel om jou eie dorpie te besit, maak seker jy is by die veiling op 21 en 22 Mei. Wat sê julle? Gaan ons Rihanna, ons het vir jou 'n beleggingsgeleentheid hier in Suider-Afrika. Nee, vergeet van Rihanna. Ek voel ons drie moet saamspan en En daai veiling gaan bywoon. Dink so. Do you know what? The thing is, we don't know where it's going to start, right? We don't know what do they call that price where it starts? The reserve price. We don't know where that's going to start, right? Ja. Maar ek dink daar gaan baie mense wees in hierdie area in die volgende paar dae, want Tankwa is waar Africa Burn plaasvind elke jaar en dit is regtig in die middel van niks en nêrens. So ek dink dit is dalk 'n geleentheid vir hierdie miljardêers wat daar gaan partytjie hou vir 'n paar dae en gonna be one with the desert. I think there might be someone that is like, "Okay, cool, I'm going to be going through Tankwa in any case. Let me go and check out what Middelpos looks like." Ek dink nie dit gaan baie lank vat vir daai dorpie om te verkoop nie. I think someone's got ideas. So jy sê miljardêers, met ander woorde, ek en jy is uit. Pieter, jy steeds in. Nee, waar Ons wil maak julle staat nou op kom? jou. Ons mos nou. Kom ons gaan hou ons lyf net so 'n bietjie fancy pansy daarso in. Ek sal met die eerste bod my handjie lig en net voel hoe dit voel en dan hoop ek daar's iemand daar. Imagine. Okay, and sold to Pieter Koen, die nuwe burgemeester van Middelpos. Ah, sy. Kom Ek dink kuier dit is 'n my bietjie. baie oulik net om dit saam te vat. Ek dink alles wat dit bied, jy weet, die ou poskantoor, die hotel, al daai soort van dinge. So nee, ek dink dit gaan interessant wees om te sien wat gebeur en ook om te sien of dit verder ontwikkel gaan. Sal dit koop en 'n movie set maak. Ja, dit is 'n goeie idee, For hire. Pieter. Dit is 'n baie goeie idee. Nou ja, Crème Classique, die bekostigbare velsorgreeks vir alle veltipes en alle ouderdomme. Beskikbaar by uitgesoekte Dischems en onafhanklike apteke, Takealot of aanlyn by Crème Classique. Twee kykers kan elk 'n Crème Classique geskenkpak ter waarde van R2800 wen. Skandeer net die QR-kode hier om op Facebook en Instagram in te skryf. Intussen kan ek vir jou sê, jy's ingeskakel by Goeiemôre Good Morning en jy moet net daar waar jy is bly. Bly net waar jy is. Want ons is binnekort weer terug en onthou ook om ons op alle sosiale media platforms te gaan volg.